Goeiemôre. Baie welkom by die oordeenking vanoggend. Kom ons lees saam in Daniël 2 vers 28 tot 30. Maar daar is 'n God in die hemel wat geheime kan openbaar en wat aan u koning Nebukadneser wil bekend maak wat in die toekoms gaan gebeur. In u slaap het u 'n droom, 'n visioen gehad. Toe u gaan slaap het, het u gedink oor wat in die toekoms sal gebeur. En hy wat geheime kan openbaar, het aan u bekend gemaak wat gaan gebeur. Dit is nie omdat ek meer wysheid het as die ander mense dat hierdie geheim aan my geopenbaar is nie, maar omdat die uitleg aan u bekend moet word, sodat u 'n antwoord kan kry op die vraag waaroor u gedink het. Ons tema is geheime. Toekoms is 'n geheim. En veral wanneer ons bevind by onsekerhede wat van so vlak is, dat ons eintlik maar net van dag tot dag lewe. Nebukadneser wou hê dat die wyse manne van Babel die diepste geheime soos sy eie drome aan hom bekend moes maak. Dit is tog wat in ons drome gebeur. Dit is wat ek en jy in ons diepste onderbewussyn wegbere, en dan word het na bo gebring in ons drome. Die Heere ken ons diepste weggesteekste wense. David het self gesê, deurgrond my, o God, deurgrond my, ondersoek my, sien toch my onrus raak. Psalm 139 vers 23. Nebukadneser was die besorg oor wat van sy koninkryk wat hy met soveel sorg en moeite opgebou het, sou word. Het was die gedagtes, die geheime diep in sy hart, waarin hy hom toegewikkel het, toe hy aan die slaap geraak het. Vir die Heere is daar niks weggesteek nie, daar is geen geheim vir hom nie. Nie in Nebukadneser nie, ook nie in mense soos ek en jy nie. Daarom kon geen wyse mens enigszins Nebukadneser se droom vertel nie. Dit is toch Godse gebied, net Godsin. Daarom kon selfs Daniël uit sy eie persoon hierdie drome nie uitleen nie. Hy het slegs geweet waarom kennis en insig daarin te kry. En daarom soek Daniël die Here wat geheime kan openbaar op. Wat gemaak met die geheime in my en jou lewe, en ook in die lewe van ander? Ons kan toch nie in die geheime van ander inkom nie. En daarom antwoord Daniël Nebukadneser met Godse geopenbaarde woord. Daniël as profeet wat in Godse geopenbaarde plan insien, uiteraard deur Godse openbaring, kan aan Nebukadneser 'n antwoord gee, waaruit Godse openbaring ook werklik vir Nebukadneser en so baie ander 'n kykie kan gee in Godse geopenbaarde woorde. Wat maak ek en jy met die geheime en die vraag in ons gemoed oor die toekoms? Is daar 'n eksplisiete antwoord beskikbaar? Het dit nie tyd geword om die boek van Godse geheime wat in Jesus Christus geopenbaar word weer te gaan oopmaak en indringende te gaan bestudeer sodat daar 'n antwoorde van Godse geopenbaarde plan vir my en jou kan uitkom? Antwoorde wat nie by menslike oplossings lê nie, maar alleen by God gesoek kan word. Kom ons vra hom om so aan ons lig en leiding te gee. Ons Vader wat in die hemel is, ons bid om die leiding van die woord in die gees, dat ons deur die woord sal het lei en regeer, soos wat net u kan. Ons dank u vir die voorreg om werklik die geheime openbaringe van u vanuit 'n baie wye hoek te kan bekyk. Ons vra daarom dan, laat u woord en u gees ons verlig om Christus ontwil. Amen.